Hi, ma. Dit is 'n verrassing. Maar pa gee nog klas. Nee, ek is nie vir pa nie, ek sien vir ma. Nog 'n groot verrassing. Ek's bekommerd, ma. Oor hierdie, oor dit alles, maar ons besig om groot besluite te maak sonder om dit te deurdink. Is dit alles die moeite werd? Ek het 2 kinders grootgemaak. 'N Hoogs suksesvolle tuisnywerheidbedryf vir 28 jaar. 'N Huwelik in stand gehou. Was dit die moeite werd? Natuurlik was dit. Hier staan jy en jou broer en julle eie families as lewende bewyse dat elke greintjie energie die moeite werd was. Maar nou is dit my beurt. My beurt om net aan myself te dink en die lewe bietjie te geniet. Ondersteun ma. Dink jy vir jou sarkasme nie aan my? Bedoel dit ma. As dit is wat ma nodig het, ondersteun ek ma. Is alles okay? Ek is jou ma. Ma weet altyd. Jy is nie net vir my nie. Wat het gebeur? Sage.